Ons gaan vanoggend weer aan met ons onderkonstruksiereeks. Jy kan oopmaak by 1 Korintiërs 3. 1 Korintiërs 3 is ons skriflesing vanoggend. Ons gaan lees vanaf vers 9 tot vers 17. As jy dalk vanoggend 'n besoeker in ons gemeente is of kuier of weet dalk nie by ons is besig om aan te bou aan ons kerkgebou. Dis hoekom dit so 'n bietjie te mekaar is hierso by ons. En ons is opgewonde. Nee, natuurlik is ons opgewonde. Baie opgewonde. Omdat ons dit kan doen en ons het besluit ook in hierdie tyd om ook aan ons geloof te bou en ons het nou al begin, ek dink so 2 maande terug of 3 maande terug begin waar ons gesê het met ons van die hele bouproses, van die kosteberekening het ons dit toegepas op ons lewe, waar ons moet bou, rots of sand, ons het gekyk na die fondasie, ons het gekyk na die hoeksteen, ons het gekyk na lewende stene. En vanoggend kyk ons nou, hoe jy nou verder bou op hierdie fondament. Ons is nog steeds besig om bakstene op te bou, en ons 'n bietjie hierna kyk, maar kom ons lees eers ons skrifgedeelte, dan verduidelik ek vir ons verder wat hier aangaan. 1 Korintiërs 3 vers 9 tot 17. Ons is medewerkers in diens van God, en julle is die saailand van God. Julle is ook die gebou van God. Volgens die genade wat God my gegee het ek soos 'n goeie bouer die fondament gelê, en 'n ander bou daarop. Maar hy moet mooi kyk hoe hy verder bou, want niemand kan 'n ander fondament lê as wat reeds gelê is nie. Die fondament is Jesus Christus. Of dit goud, silwer, edelstene, hout, gras of strooi is, waarmee iemand op die fondament bou, elkeen se werk sal aan die lig kom. Die dag wanneer Christus kom, sal dit duidelik word. Die dag kom met vuur, en die vuur sal die gehalte van elkeen se werk toets. As iemand se bouwerk bly staan, sal hy beloon word. As iemand se werk verbrand, sal hy nie beloon word nie, en tog sal hy self gered word, maar soos iemand wat uit die vuur geruk is. Weet julle nie dat julle die tempel van God is, en dat die Gees van God in julle woon nie? As iemand die tempel van God beskadig, sal God hom straf, want die tempel van God is heilig, en die tempel is julle. Hierso in vers 11 en 12 is ons fokusgedeelte vanoggend, want niemand kan 'n ander fondament lê as wat reeds gelê is nie. Die fondament is Jesus Christus. Of dit goud, silwer, edelstene, hout, gras of strooi is waarmee iemand op die fondament bou, elkeen se werk sal aan die lig kom. Die dag wanneer Christus kom, sal dit duidelik word. En ook die gedeeltetjie in vers 10, net wat hy sê, en ons moet mooi kyk hoe ons verder bou. Ons gaan nou vanoggend daarop fokus. Nou, gelowiges, soos ek gesê het, ons is bevoorreg om te kan aanbou. En ons is opgewonde en ons is dankbaar, maar ons weet ook dat ons nie meer moet maak van 'n kerkgebou as wat ons moet maak nie. Dit sê hoegenaamd nie dat ons moet afskeep of dit moet verwaarloos nie, of dit nie mooi te laat lyk nie. Maar kom ons gaan 'n bietjie terug in die Ou Testament en dan sien ons, jy sal onthou dat God het altyd gewoon in die tabernakel, of bietjie later toe in die tempel. Dit het 'n baie groot rol gespeel, en dit was nie net waar die Jode by mekaar kom nie. God het besluit om daar binne te woon, dit was die simbool van sy teenwoordigheid, en ek wil hê jy moet nou hierdie stukkie geskiedenis volg. God het daar gebly, kan ons sê. Maar in die Nuwe Testament, of nog steeds in die Ou Testament, en dit is hoekom die tempel en tabernakel so ongelooflike heilige plek was, hoekom niemand daar mag ingaan omtrent in die allerheiligste, behalwe een keer 'n jaar, die hoëpriester, om offer te bring nie. Nee, want dit was God se teenwoordigheid. Die mense was nie goed genoeg om by hom uit te kom nie. Dit was vuil. En in die Nuwe Testament, met Jesus se kruisiging het die voorhangsel ons nou geskeur. En dit het vir ons 'n toegang gegee tot God. En daar die klem geskuif van in Christus se opstanding of in sy dood en opstanding met daai hele ding wat daar gebeur het God vir ons sy Gees gegee. En nou lees ons hierso dat die Here sê, maar julle is nou die tempel van God, met die Heilige Gees in julle. So, as ons na 'n kerkgebou kyk, dan is 'n kerkgebou vandag 'n ontmoetingsplek, want ons is bevoorreg om dit te kan hê,
waar gelowiges by mekaar kom rondom Jesus Christus. Die navolgers van Christus is nou die tempel van God. Want God woon, soos ons gelees het, in en deur sy Gees in ons. Dit beteken, dan met ander woorde, dat die kerk is die simbool op aarde van God se teenwoordigheid. As jy hierdie beeld verstaan, ons is 'n simbool van God se teenwoordigheid op aarde en hoe ons dit uitleef. Ander beeld is die liggaam van Christus. Die is ook daarmee dink ek goed bekend. Christus is die hoof en ons is die liggaam en op dieselfde manier as wat Christus toe hy mens geword het op aarde sekere dinge gedoen het, op dieselfde manier sê Johannes, het Jesus ons gestuur om nou die beliggaaming te wees. Kyk, so jy verstaan die beeld dink ek baie mooi hierso. So ons is hierdie lewende geestelike gebou. Vers 16 en 17 sê, weet julle nie dat julle die tempel van God is en dat die Gees van God in julle woon nie? As iemand die tempel van God beskadig, sal God hom straf, want die tempel van God is heilig en die tempel is julle. Die kerk, die individue, die gelowiges. Ons kan ook sê, jy is die kerk. Nou hier in die begin van 1 Korintiërs 3, dan praat Paulus oor die verdeeldheid, vers 1 tot vers 8, praat hy oor die verdeeldheid wat daar was tussen die mense in Korinthe. Party was vir Paulus en ander was vir Apollos geweest, en dan kom Paulus baie mooi en dan verduidelik hy, en hy sê maar, in die gedeelte hoe die kerk werk, en dat elkeen net 'n rol het, 'n verskillende rol het. En dan gebruik hy vers 9, hierdie beeld van die saailand. Hy sê, ons is soos werkers in hierdie saailand, en julle is die saailand. Of julle is die gebou, en ons is die mense wat bou aan hierdie gebou. Nou, ons gaan nou hierdie hele bouproses vanoggend bietjie saamvat. Nou, as jy uit hierdie gedeelte kyk, en na 'n klomp ander gedeeltes wat ons in die skrif van lees, dan is dit baie duidelik, dat God die ontwerper, of die argitek is van hierdie kerkgebou. Nee, hierdie gebou nie, ons, die mense, nee, sy kerk, die gebou waarvan ons hierdie beeld hoor, nee, hy is die ontwerper, hy is die argitek, nee. En God het homself verbind aan hierdie wêreld. En in Jesus Christus het hy ons wat nou met die Gees gevul is, en daarom is ons na die tempel, en daarom is ons heilig, sê 'n ander gedeelte in die Bybel, het God vir die wêreld die kerk gegee. Soos hy nou gesê het, om 'n simbool te wees van God se teenwoordigheid op aarde. Nee, mense, God leef tog in ons, so mense moet, wanneer hy na jou kyk, kan sien, maar God leef in jou. Nou sê Paulus hier in vers 11, volgens die genade wat God vir my gegee het ek soos 'n goeie bouer die fondament gelê en 'n ander bou daarop, maar hy moet mooi kyk hoe hy verder bou. So ons sien hierso baie mooi dat Paulus sê, maar weet ek is 'n soort van 'n goeie bouer, nee. Hy is die een wat hierdie bouproses aan die gang gesit het, en Paulus is nie, as ek die woord kan gebruik, windgaat deur te sê, maar ek is 'n goeie bouer nie. Hy sê maar net wat God deur hom gedoen het. Nee, want God het hom aangestel. Julle sal onthou daar in Handelinge 9. Dan was Paulus mos die man gewees, nee, wat daar die kerk vervolg het en wat nog so erg gegaan het dat hy 'n brief gekry het om die volgende dag Damaskus toe te gaan om die gelowiges. Weet, hy was 'n fariseer in murg en bloed om die gelowiges in tronke te stop, nee. Hy wou glad hierdie goed doen nie. En toe ontmoet God hom, nee, 'n kop aan kop botsing. Sê Stefan Joubert in een van sy boeke, het hy met Christus gehad. Daar op die pad van Damaskus, en God het hom omgekeer, en hy het hom geroep om die fondament te lê. Nou, hy is nie die fondament, maar hy het die fondament gelê. Met ander woorde, hy was die beginbouer gewees. Weet so, ons kry hierdie beeld van hierdie apostels wat rondgaan hierso in hierdie eerste eeu, en in gemeentes kom, waar daar nie Christelike gemeentes is nie, en dan lê hulle die fondasie. Nee, hulle sê, begin by Christus. En dan bou jy van daar af verder op. Die fondasie is Jesus Christus. Reiner het vir ons mooi verduidelik wat die fondasie beteken. Ons gaan nie daarop ingaan vandag nie. Weet jy, die fondasie is Jesus Christus. Sy lewe, woorde, dade, dood, opstanding, hemelvaart, terugkeer, en elkeen wat dit glo, sal gered word. Dit is die fondasie, dit is Christus.
So God die ontwerper, die argitek van die kerk, hy het hierdie plan. Paulus is die bouer en elke ou wat daarna deel uitmaak om die kerk te leer en aan die gebou te help bou is 'n bouer. Christus is die fondasie en ons kan ook sê dat die Gees is die bestuurder. Nee. Hou 'n gedagte dat hierdie bouwerk, ek gaan dit nou dalk weer sê, dat hierdie bouwerk nooit afgehandel sal wees totdat Christus terugkom nie. So dit is hoekom hierdie prent ook hieronder is net 'n halfgeboude gebou, nee, want ons bly bou, nee, aan Christus se kerk totdat hy terugkom. Dan is die kerk klaar. Maar tot dan, en dis hier mooi, en ek dink dis die troos ook vanoggend vir my en vir jou, nee, is in hierdie hele bouproses waar ons, jy gaan nou sien, as ons nou daarby kom, waar dit baie keer 'n bietjie moeilik gaan, of waar ons nie altyd seker is hoe ons moet bou nie, sê ons maar, in hierdie onafgehandelde proses, totdat Christus terugkom, het ons 'n bestuurder, nee, die Heilige Gees wat in ons woon en wat sal sorg dat hierdie kerk gebou sal word. En soos enige persoon wat dan nou, hierdie projek van stapel stuur, God het vir Paulus en die apostels geroep om hierdie fondasie neer te lê, sê Paulus nou, maar okay, as hierdie bouwerk moet aangaan, dan is daar 2 vereistes, net 2 vereistes, vir julle wat in die toekoms inbou, en dit geld vir julle wat in 2015 nog steeds bou aan die kerk, of wat nog steeds die gebou van God is, 2 vereistes, bly op die fondament, en kyk hoe jy verder bou, en sorg dat jy met kwaliteit bou. En dis waarna ons vanoggend nou verder gaan kyk, is net hierdie 2 punte. Bly op die fondament, en bou met kwaliteit verder. Dit is daai vers 11 en 12, waarby ons gaan stil staan. Nou, bly op die fondasie. Weet jy, dit is baie moontlik om op 'n ander fondasie te bou. Ek dink in hierdie tyd wat ons van lees, was daar baie mense in hierdie gemeente, het juist probeer, en we sien dit reg hier in die Nuwe Testament, probeer om valse leerstellings neer te sit. Wat sê maar, nee, weet, Christus is nie alleen nie. Weet, wat hiervan? Weet, of in hierdie geval, was dit 'n ding van, weet jy, die mense se fondament was eintlik die apostels gewees. En daar het verdeeldheid gekom. Dit is wat in Korinthe gebeur het, nee. Sekere mense het die kerkleier van daai tyd aangehang en weet op hulle gesteen, kan mens maar sê, en daar was verdeeldheid gewees oor hierdie 2 en dit is skeuring veroorsaak. Ander weer het 'n ander leer verkondig. So dit is baie moontlik vir daai tyd, is baie moontlik vir vandag en hier is die ding, hoor dit baie mooi. Ons kan vandag op verskillende maniere nog verkeerd bou. Weet jy, dit is baie moontlik vir my en vir jou om langs die fondament te bou. En hoor bietjie wat beteken dit. As jy in jou lewe volgens Christus se patroon vorm nie, dan gebruik jy ander dinge wat jy dalk self uitdink, of wat in jou eie hart, wat jy fabriseer uit jou eie hart uit, nee, sit jy dalk neer, of wat jy by die wêreld se manier van dink sien, sit jy neer, en dan lê jy 'n ander fondament. Nee. Mense wat 'n ander fondament bou, veral in hierdie postmodernistiese, individualistiese tyd waarin ons leef, weet, sal op eie roem en eer byvoorbeeld bou, of 'n ander geloof, nee, of heeltemal 'n ander God. Dink aan die Sodat en Omdat reeks wat ons in die aande gehad het. 'n Kultusse, dis waarvan ons hierso praat nie. Jy bou 'n ander gebou, nie op die fondament van Christus nie. So dis baie moontlik. Ek dink 'n tweede moontlikheid wat ons hierso sien, is dat jy kan gedeeltelik op die fondament bou. Jy glo in Christus, ja, en jy bou op hom, maar ook op iets anders. Dan bou jy op 'n gemengde lewensbasis. Ons noem dit 'n Christus plus godsdiens. Jy bou op Christus plus iets anders waarop jy jou hoop en vertroue stel. Weet jy, vir baie mense dalk partykeer kan dit wees 'n sekere denominasie of vir 'n sekere ras of kleur, nee, kan dit wees. Waarop jy jou hoop bou en sê maar ons alleen word gered of deurdat ek aan 'n sekere plek behoort, word daar redding vir my gegee. Nee, dink aan sektes, baie sterk. Sektes is 'n se definisie is mense wat hulle glo in Christus, maar hulle glo ook dat jy in iets anders moet glo. Sodat jy gered kan word, nee. So sekte se godsdienstbelewing is mense wat gedeeltelik op die fondament bou. Of iets waarop jy jou vertroue andersins stel dan.
Dis 'n ding wat my getref het. Ons kan ook groter as die fondament bou. En dis nie reg nie. Kom ek verduidelik vir jou hoekom. Jy kan goed op die fondament bou, soos jy begin, maar soos tyd aanstap, dan bou jy verby die fondament. En dit gebeur, hoor baie mooi, as jy Christus se dade en woorde oorspan. Dit is as jy meer gereformeerd probeer wees as die Bybel. Dis as jy verder gaan as wat Jesus gegaan het en woorde in sy mond sit wat hy nie daar gesit het nie. Of goed bysit wat hy nie gesê het nie. Baie soos wat die Jode gemaak het met die wette. Nee? Hulle het die wette gehad, maar hulle het klomp ander staf in plek gesit. Verder gegaan as wat hulle moes gaan. Dit gebeur as 'n mens begin afleidings maak van wat Jesus gesê het en dan weer afleidings maak en dan weer afleidings maak. En die gevolg is, jy het iets baie mooi, dit klink baie mooi, maar is nie van Christus af nie. Jy kan ook kleiner as die fondament bou. Nou is ons besig om te sê, Paulus sê, bely op die fondament. Nee, dis 'n goeie basis, ons gaan nou oor hoekom. Maar jy kan ook kleiner as die fondament bou, of as die hoeksteen bou dan nie. En dit beteken, dat jy aanvaar net wat vir jou belangrik is. Jy aanvaar net sekere lewensnorme, nee, maar nie alles nie. En dis gewoonlik die moeiliker dinge, waarop die Christelike geloof aanspraak maak. Dinge wat selfopoffering vra baie keer, of wat ons sê, maar ja, dit vra dalk te baie, ek gaan dit nie ernstig opneem nie. En een van die voorbeelde wat hulle genoem het hierso is Matteus 28 wat sê ons moet disippels maak, nee. Dit klink net te veel buite my comfort zone en daarom kan ek dit nie ernstig opneem nie. Dan bou ons kleiner as wat die fondament vir ons sê. Weet jy, en die mense dink hieroor. Ja, by my lesenaar hierdie week, dan sit mense en dink, maar hoeveel, weet 2000 jaar later, as jy terugkyk in die geskiedenis, hoeveel skommelinge was daar al? Hoeveel mense wat al opgestaan het en gesê het, maar weet, dit is hoe jy moet leef, of dit is wat jy moet doen, of dit is hoe jy die skrif moet interpreteer, nee? En deur al hierdie skommelinge en onsekerhede, hoe weet jy nou of jy reg bou? Hoe weet jy of jy nou af is, en of jy nou oor is, en of jy langs aan bou, en of jy die pot sommer heeltemal mis het? En as jy dink, deur die eeue is dit duidelik dat Christus, nee, net, weet wat ons sê, sola Christi, nee, dis deel van die hervormingsdinge gewees, wat ons gesê het, maar Christus alleen, nee, alleen geloof, om alleen geloof in hom te hê, het die toets van die tye deurstaan. Elke ander gimmick of geloofssysteem of nuwe herinterpretasie het maar gekom en gegaan. Hy is die enigste vastigheid, hy is die enigste fondament wat goed gelê is. Weet so, om Christus as die fondasie voor te stel, maak sin. Want hy is al wat ons nodig het, nie niks meer nie en niks minder nie. Weet julle, ons praat baie hierdie laaste tyd, van die laaste synode af, 2012 sin dink ek, praat ons baie oor verandering in die kerk. Weet jy, in 'n mate is ons nogal bang vir verandering. Nee, want die hele wêreld om ons verander en al waar ons vastigheid soek, en ons sê ons maar, ja, alles verander, moet asseblief tog net iets in die kerk verander nie, want ons vind ons standvastigheid daarom daarin. Weet en, dinge moet verander. En dan is ons baie keer besig om maar net aan programme of aan kalenders te verander, of ons besig met window dressing. Verandering is nodig, en ek glo 'n beter naam vir wat ons eintlik moet praat oor, as ons praat van verandering, is terugkeer. Nee, eintlik bekeer. Om weer net seker te maak dat elke gelowige Christen gesentreerd leef. Om weer seker te maak dat Jesus Christus jou enigste verlosser is nie. En as daai verandering plaasvind, dan maak die res van die goed nie saak nie, want ons het gesien hoe baie skommelinge daar in die eeue is, van mense wat sê, dan moet jy dit doen, dan moet jy dit doen nie, dan mag jy dit doen, dan mag jy dit nie doen nie. Ek dink ons kerk se geskiedenis is vol daarvan. En dan maak ons mense die mekaar nie. So die enigste ding wat vas is om te sê, maar as ons dan nou moet verander,
Verander net jou lewe weer terug na 'n sola Christi, na 'n Christus alleen. So as ons hierdie beeld van die fondament en die gebou op Christus en die gemeente toepas, en hoor maar, ek wil dit vir jou lees, dan gaan dit oor die totale gemeente. Elke individu word volgens die patroon van Jesus se woorde en lewe gevorm. Jesus word nou die bloudruk, hy word die gietvorm, die argitekspan vir elke gelowige se lewe en daarom ook vir die gemeente. En dit is hoe 'n gemeente omkeer. Dit is hoe 'n gemeente terugkeer, bekeer, verander. Dis dit wat nodig is. Want hy's genoeg. Ons het gesê, niks meer nie en niks minder nie, nee, want niks wat meer, iets wat meer is te veel en niks wat minder is, gaan nie werk nie. En dan leef ons Christus gesentreerd, as jy 100% in lyn met hom bou. As jy nie op hom bou nie, gaan hy niks vir jou beteken nie. So die eerste vereiste wat Paulus sê, hy sê, julle wat in 2015 leef, onthou nou, ek sê dit baie lang terug vir julle, toe ek hierdie briewe geskryf het. Onthou nou, as julle bou, bly op die fondasie. Bly net in lyn. Moenie oorgaan of minder maak of groter gaan of daai kant bou. Bly net in die lyn. Dis al. Bly op die fondasie. Dis wat jy nodig het. Sola Christi. Okay. Nou, die tweede punt wat hy maak is, kyk hoe jy verder bou. Ek wil jy moet volg sodat jy die betekenis hiervan kan vang. Gemeente, as deel van 'n bouproses is daar mos nou bouinspekteurs, nee, wat toesien dat die bouwerk reg geskied en dat die kwaliteit goed is en dat die gehalte goed is. En in die verdere vers van 1 Korintiërs 3 kry ons hierdie beeld van hoe belangrik dit is dat jy verder of hoe jy verder bou. Maar ook dat die bouwerk gaan getoets word. En weet ek is so bly dat ons reekse preek, want reekse konfronteer ons met tekste waarin ons nie altyd wil gaan nie. Ons is nie lief vandag om te praat oor die oordeel van God nie, want dit is, ons is bang daarvoor. En 'n teks soos 1 Korintiërs 3 binne hierdie reeks dryf ons om vanoggend hieroor te praat en ek dink is goed dat ons 'n bietjie hieroor gesels. Hoe bou jy verder op hierdie fondament? En nadat Paulus gesê het dat Jesus die enigste fondament is en dat ons in lyn met hom moet bou en op hom moet bly, dan sê hy of dit goud, silwer, edelstene, hout, gras of strooi is waarmee ons op die fondament bou, elkeen se werk sal aan die lig kom. Goed, nou volg hy. Nou as jy na hierdie 6 materiale kyk wat hier genoem word, nê, goud, silwer, edelsteen of kosbare edelstene, hout, gras of strooi, dan is dit in afneembare waarde, nê? Goud is baie waardevol en strooi is glad nie waardevol nie. Maar ook as jy van die ander kant af vat, in verhoogde vlambaarheid, nê. Dit strooi brand die vinnigste en goud minder vinnig. En dit gaan hier so oor 2 tipes kwaliteite. Dit gaan oor geloof, 'n kosbare geloof, 'n waardevolle geloof, goud, silwer, edelstene, of nie kosbare of waardelose hout, gras en strooi. En dit gaan daaroor dat waarmee bou jy verder? Bou jy met kwaliteit verder op jou geloof, op hierdie fondament, want die fondament is kwaliteit. Dan sê God, maar bou dan met kwaliteit verder. Bou jy met kwaliteit in hoe jy jou geloof uitleef in jou werke wat jy doen. En wat doen jy met Christus? Leef jy volgens sy woord, maak jy deel van jou lewe en maak dit dat jy geestelik sterk word? Waardevolle werke. Onthou die Here sê daar, dit is 'n toets van werke. En gaan nou 'n bietjie uitbrei daarop, nê. En wat in lyn is met Christus en nie in lyn is met die wêreldse manier van dink nie. Hy sê die denke of die werke wat met 'n wêreldse manier van dink te doen het, dit gaan verbrand word. Nee, maar daar gaan 'n dag kom. Hy sê daar kom 'n dag wat hierdie goed geoordeel gaan word en hy gebruik hierdie beeld van die vuur, nê, en dit is 'n figuurlike beeld wat sê hierdie vuur gaan deur die gebou van God gaan. En die werke wat strooi, gras, hout is, gaan verbrand word. Goud, silwer, edelstene gaan bly staan. Dis eenvoudig soos wat dit is, nê. En hier moet ons weer noem, as ons praat van hierdie oordeel, waarvan nie gepraat word, ons het 'n paar weke terug ook oor hierdie oordeel ding gepraat, dan gaan dit nie oor of jy hemel of hel toe gaan nie. Nee, want jy glo in Christus. Maar dit gaan oor hoe jy hemel toe gaan.
2 Korintiërs 5 vers 9 en 10 gee vir ons 'n bietjie meer klaarheid hieroor. Hy sê, maar of ons hier woon of daar woon, ons het net een wens, en dit is om te lewe soos hy dit wil. Ons moet almal voor die regte stoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang volgens wat hy tydens sy aardse lewe gedoen het, of dit nou goed was of kwaad. Maar hoor nou hiersom. Kom ons slaan die spyker dieper in. Dit gaan nie so seer oor die kwantiteit van jou werke as die kwaliteit van jou motiewe waarmee jy werke doen nie. En dit is taaf. Nee, want werke gaan geoordeel word op grond van jou motiewe. Jy gaan getoets word en gaan geëvalueer word nie op grond van hoeveel katekisasieklasse jy aangebied het, of hoeveel preke jy gegee het in jou lewe nie, of hoeveel kospakkies jy uitgedeel het, of hoeveel klere jy uitgedeel het vir armes, of hoe jy diensbaar was, in watter manier ook al nie. Ek noem dit 'n paar voorbeelde. Het gaan nie oor die kwantiteit wat jy doen nie, maar dit gaan oor die kwaliteit van die motiewe waarmee jy dit doen. Hoekom sing jy in die kerk mooi? Sodat ander jou kan hoor en sê, "Wow, jy sing mooi." Hoekom preek jy so baie? Omdat jy lief is vir jou eie stem? Of speel jy 'n instrument sodat mense kan sê, "Ja, jy speel goed." Of nooi iemand kerk toe net om in die dominee gesê het ek moet iemand kerk nooi, en as ek dit nie doen nie, gaan ek sleg lyk. Of gee jy sodat mense kan sien hoeveel jy gee? Nee, en dit is werke met verkeerde motiewe. En is hierdie werke wat die Here sê as hy terugkom, getoets gaan word, en dan gaan jy te lig bevind word. En dan gaan dit met vuur gebrand word, want die motiewe was nie kosbaar nie. Die motiewe was waardeloos geweest. Want as jy na al die dinge kyk wat ek opgenoem het, al die voorbeelde, dan gaan dit oor my. En ek dink dis wat hierdie hele wêreldse siening ook sê, dat dit oor jou gaan, en ons praat baie oor, maar dit kom elke keer deur in ons gemeente, en ek weet nie hoekom dit deurkom elke keer nie. Here Christus gee vir my en vir jou alles wat ons nodig het om verder te bou. En net soos die gelykenisse van die muntstukke, gee Christus vir elkeen wat hy nodig het om te bou. En wat gaan hy vir jou sê as hy terugkom? Nee, mooi so, jy was 'n goeie en getroue slaaf, of andersom? Nee, dit gaan daaroor dat wanneer ons, en hoor mooi, ek gaan aan die einde, my heel laaste punt, gaan ek klaarheid gee hieroor. Het gaan daaroor dat Christus hom nie sal skaam vir jou, as hy terugkom, in hoe jy met jou werke omgegaan het nie, nee. Hy worry nie oor kwantiteit of die hoeveelheid nie, hy gaan oor die motiewe, nee, die kwaliteit van daai werk. Nee, en oor hierdie hele skaam ding, sê 1 Johannes 2 vers 28, en nou liewe kinders, julle moet in hom bly, sodat ons almal niks te vrees sal hê wanneer hy kom nie, en by sy wederkoms nie beskaamd voor hom sal staan nie. Dat ons nie sal skaam wees nie, dat die Here nie sal skaam vir wat ons gedoen het, met die tyd wat ons op aarde gehad het nie. Julle, hier is 'n oproep om te sê, gelowiges, weet, bly op Jesus, maar soos jy jou geloof bou, nee, kyk na jou motiewe. Kyk wat lê agter die stap wat jy doen, en ek gaan dit nou prakties maak. Sê vir iemand wat dus met kwaliteit en waardevolle geloof bou, sal daar loon en lof wees. En vir iemand wat met die teenoorgestelde bou, wat net so vinnig vergaan, waarvan die motiewe verkeerd is, beskaming. Maar hoor mooi, dit sê egter nie dat jy verlore gaan nie. So 'n persoon is steeds in Christus, en hy is steeds sy eiendom, en hy sal nie uit Jesus Christus se hand geruk word nie. En dan sê hy soos 'n hout, nee, wat uit vuur geruk word, nee, net. Wat op die laaste oomblik gered word. Gelukkig is in hierdie tyd, terwyl jy bou, nee, totdat jy of jou kop neerlê, deur ongeluk of siekte, of totdat Jesus Christus terugkom, bly vierkantig op Christus gebou. Ek kan nie vir jou, soos Paulus, smeek ek jou dit. Belyn jou lewe met hom, en laat hy jou giet en vorm. En nie soos die huiswerk vir vandag. Gaan vandag 'n bietjie en bespreek op pad huis toe, of om middagete, of daar waar jy dalk weet op jouself bietjie reflekteer op dit wat al gebeur het in hierdie week of vandag.
En gesels 'n bietjie met mekaar oor waar bou jy? Nee. Bou jy langs die fondasie? En noem dit, want julle dis klaar daar. As jy dit noem, is dit dis die eerste stap mos. Hulle sê erkenning is die eerste stap, nê. Of bou jy te groot? Nee, hoe bou jy te groot? Waar lewe jy meer geïnformeerd as wat die Bybel sê jy moet leef? Met sekere reëls of wette of goed wat jy implementeer? Waar leef jy minder? Waar dink jy, ja, maar Christus vra dit vir my en dit druk op my hart, maar ek het net nie die moed om uit daai comfortzone uit te kom nie. Of waarop steun jy nog? Nee, wat is ander pilare daar in jou lewe wat jy sê maar, ek voel ek druk nogal hard hierop. Erken dit, nee, bely dit teenoor mekaar. Maar as jy dit kan identifiseer en al kan erken, dan is dit baie beter as iemand wat dit nie wil, wat nie daar wil gaan nie, omdat hy ongemaklik voel daarmee nie. En kyk bietjie na jou motiewe. Dit is so belangrik altyd om te kyk wat lê agter dit wat ek doen. Wat gebeur hier in my hart as ek sekere dinge doen? En jy weet sommer vinnig as iets gebeur, wat daai motief is. En hier is die motief om oor te dink. Moenie hierdie kosbare lewe, hierdie waardevolle geloof, goud, silwer, edelstene, wil leef net om beloon te wil word in die hemel nie. Want waaroor gaan dit dan alweer? Dan gaan dit alweer oor jou. Want dan is dit wees selfgerig, Laat dit net wees. Om te sê, Here, dankie vir wat jy vir my gedoen het. Niks meer nie, en niks minder nie. Amen. Kom ons bid saam. Ons getroue God en Hemelse Vader. Here, ons wil U vanoggend as gebou van God. As 'n geestelike gebou, wil ons U kom aanbid as die ontwerper, die argitek. Die een wat homself verbind met hierdie wêreld en wat wil deur die kerk werk, sodat mense kan sigbaar sien wie hy is. Here, dan besef ons dat ons nie hierdie dinge altyd verstaan nie. Ja, dan kom erken ons Vader dat as ons hierdie goed lees en as gekonfronteer word met hierdie dinge, dan kom daar iets van die eie ek so sterk deur, selfs net in hoe ons goeie werke doen. Here, dan dink ons baie keer, en ons kom erken dit vanoggend, dat ons dit al vir verkeerde redes doen, sodat ons beloning kan kry in die hemel. Minder van myself, meer van U. Here, ons wil niks meer nie en niks minder as U hê nie. Here, vanoggend wil ons dit kom sê ook teenoor U, maar ons weet U weet dit. Ons lewe in 'n lewe wat skommel, wat jy mekaar is. Eeue terug het mense gesê, doen dinge so, vandag sê mense, doen dinge so. Soms spreek mense sekere goed, op 'n ander keer hoor jy 'n ander boodskap wat anders is, en dan moet ons sin maak uit hierdie mekaarheid uit. Here, ons moet erken dat ons as mense wat in die kerk sit ook, was op 'n tyd bevoorreg gewees in ons land. En nou voel ons gemarginaliseerd in ons land. En dan voel ons die mekaar, en dan wil ons net vastigheid hê. Here, en dit is hoekom U vir ons die fundament is, want dis al vastigheid wat daar is. Die res van die goed gaan afval, Vader, maar ons wil in U bly vashou, want deur die eeue is U nog altyd daar. U het ons nog nooit ons hand gelos nie, en ons wil net bly op U bou. Here, wil U deur die Gees wat hierdie bouprojek stuur, elke liewe dag van ons lewe, vir ons laat herinner waar ons bou, en hoekom ons bou, en hoe ons verder moet bou. Vader, ons bid vir kwaliteit werke, net omdat ons wil dankie sê vir wie U is. Ons wil waardevol wees, Vader. Wil U vir ons help om dit in hierdie week uit te speel, om dit in hierdie week te implementeer, sodat U kan sigbaar word deur die kerk, en die kerk is ek. Elke individu wat gegiet word, wat gevorm word na die beeld van Jesus Christus.
Here, dankie dat U ons wil gebruik. Ons wil onsself beskikbaar stel tot U diens. Gebruik ons, Vader. Gebruik ons. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen.